In hierdie week se bid vir die nasies fokus ons op Malawi. Sikloon Freddy, een van die kragtigste storms wat nog in die suidelike halfrond aangeteken is, het die lewens van honderde Malawiërs geëis en duisende verplaas. Huise en oeste is vernietig en vee het verdrink. Mag daar 'n vrygewige uitstorting van liefde en ondersteuning vir Malawi wees in hierdie tyd, op praktiese en geestelike gebied, wat God se deernisvolle liefde sal demonstreer. Bid asseblief saam met ons. Bid dat die internasionale gemeenskap hande sal vat met Malawi se regering terwyl hulle in die behoeftes van die geaffekteerde gemeenskappe voorsien. Bid dat die God van ware vertroosting diegene sal troos wat geliefdes, huise en hul lewensbestaan verloor het. Bid vir plaaslike gelowiges wat deur die storm geraak is en diegene wat hoop en ondersteuning bied.